Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. 'n Baie bekende vers vandag, Matteus 6 vers 33. Daar staan Jesus wat praat: "Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, en dan sal hy julle al hierdie dinge byvoeg." Nou is binne die konteks van bekommernisse. Jesus wat die mens aanspreek wat so bekommerd is. Nou Jan van der Walt en Stefan Joubert skryf die Boodskapper. En binne die Boodskapper is daar plekke waar hulle God se koninkryk vertaal met God se nuwe wêreld. So wat dit beteken is, Jesus kom aarde toe om te kom nuut maak, om te kom heel maak, om dit wat gebreek is deur die sonde en die sondeval en die mense ongehoorsaamheid, om dit weer te kom herstel. So Jesus kom om te kom heel maak. Dat ons Matteus 6 vers 33 vat en ons lees dit teen die agtergrond van God se nuwe wêreld, dan kan ons miskien 'n introspeksie vraag vra waar ons vir onsself vra: lyk die wêreld anders omdat ek daarin is? Lyk die wêreld waarin ek leef anders omdat ek daarin is? Is daar meer liefde, vergifnis, genade? Is al daai goeders wat so eie is aan Jesus meer teenwoordig omdat ek teenwoordig is? Ek as geesvervulde kind van God. Dit gaan nie net oor my nie, dit gaan daaroor dat ek 'n kind van God is wat geesvervuld is. Is die wêreld anders omdat ek daarin is? Vraag is hoe? Wat moet gebeur? Hoe lyk dit in die praktyk? 'n Wonderlike vers waar Paulus skryf, Efesiërs 5 vers 16, waar hy sê: maak die beste gebruik van elke geleentheid, want julle lewe in 'n goddelose tyd. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. So as ons dan nou wil sê, ons moet God se nuwe wêreld leef, dan moet ons vra, watter geleenthede is daar? Kom ek vertel jou 'n verhaal, 'n ware verhaal. Ek gaan kuier by 'n oom wat baie siek is. Hy's in 'n staatshospitaal, een van hierdie sale, klomp mense wat daar saam met hom lê, siek. Hy en die mense wat saam met hom is, daar's mense wat sterf. En ek vra vir hom: oom, raak oom nie morbied nie? En hy antwoord vir my so kosbaar. Hy sê: Johan, ek kan so maklik, maar ek het besluit, ek moet anders hierna kyk. Ek moet vir myself die vraag vra, watter geleentheid bied hierdie ruimte vir my om God se koninkryk uit te leef, God se nuwe wêreld? So hierdie geleentheid of hierdie ruimte gee my die geleentheid vir gebed. So ek lê en ek bid vir elke een wat hier is. Ek bid vir families wat deur hartseer tye gaan. Dis my gebedsgeleentheid. So ek en jy moet maar vir mekaar vra. Daar waar ek leef, die verhoudings waarin ek is, die situasies waarin ek kom, is die ruimtes beter? Is daar meer sigbare tekens van God se herstel omdat ek daarin is, omdat ek teenwoordig is? Mag ek en jy vir die Here sê: Here, gebruik my op so 'n manier dat u nuwe wêreld gesien kan word, en help my om elke geleentheid te gebruik. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak.